Goeiemôre almal. Ek het vandag weer vir jou 'n lekker interessante boodskap. Toets net eers so 'n bietjie, ek het nou vir my so 'n nuwe program gekoop. Joh, gaan net so baie funksies. Dit is baie interessant. Weet as ek byvoorbeeld so beweeg of die kant toe, hy kamera, hy volg my outomaties. So ek wil hê jy moet mooi luister en kyk en waar kom hierdie hoed nou vandaan? Okay. Alright. Okay, nou is ek klaar. So kom ons kom by die boodskap uit. Kan bome praat? So ek gaan nie vir jou sê ja of nee nie. Kom ons lees, dit staan in die Bybel. Kom ons lees daar in Markus 11 vers 13 en 14. Ek gaan hom vir jou lees in die King James, want die King James is die naaste aan die oorspronklike taal. So luister mooi wat sê hy, kyk of jy dit vang. And seeing, there's no Jesus, seeing a fig tree afar off, having leaves, he came, if haply he might find anything thereon. And when he came to it, he found nothing but leaves, for the time of figs was not yet. And Jesus answered and said unto it. Huh? Jesus loop verby die boom en hy antwoord die boom. Nou hoe antwoord jy 'n boom as hy nie met jou praat nie? So met ander woorde, Jesus het net op 'n hele ander geestelike vlak wat hy gefunksioneer het as wat ons funksioneer. So dis iets om aan wat ons aan kan werk. En ek is nou nog nie op daai vlak wat ek kan sê dat ek praat boom nie. Ek ken 'n hele paar mense wat dit rook, ja, maar ons is nog nie daai, wel as jy op daai vlak is, wow, dan is jy maar een voor. So, maar so nou sit jy en dink, ja, maar is daar dalk nog 'n voorbeeld in die Bybel? Wel, ek is bly jy vra. Kom ons lees gou-gou Lukas 19. Dit is waar Jesus op die donkie gery het en terwyl die mense gesê het, geseënd is die koning wat kom in die naam van die Here, vrede in die hemel en heerlikheid in die hoogste hemele. Vers 39, en sommige van die Fariseërs uit die skare sê vir hom, Meester, bestraf u disippels. Vers 40, en Jesus antwoord en sê vir hulle, ek sê vir julle, as hulle swyg, sal die klippe uitroep. So met ander woorde, God het die natuur baie spesiaal gemaak. Die hele natuur praat. Dis net, ons moet net op die vlak kom wat ons hulle kan hoor. En hulle, as ons vat weer die voorbeeld van die boom, hy praat nie net, hy het ook ore. Want as jy gaan mooi lees, sal hy sê dat die boom, Jesus het die boom bestraf en hy is dood. So hy het gehoor wat sê Jesus vir hom. So hy het oral, die natuur kan praat, die natuur kan hoor. Dis lewendig. So 'n ander belangrike ding wat ons moet mooi onthou, en hierso gaan jy dalk nou so 'n bietjie wonder, maar hoor mooi vir my. Daar's nog iets wat ore het, wat mense mis. Ek het nou nie hier nie. Geld. Geld het ore. Pas op wat jy oor jou finansies spreek. Geld het ore. So ek hoop hierdie boodskap hier beteken vir jou iets. As jy my boodskappe van hou, wat ek hier sit, of oor 'n spesifieke een, gaan na en dan like hierdie boodskappe. Ek weet nie wie kyk my goeders nie. Hier is te veel roofkykers op my kanaal. Gaan like dit, laat ek kan sien, man, dat ek sien dit beteken daarom vir jou iets en dit motiveer my ook dan. So mag jy 'n mooi en geseënde dag hê.